Psalm 60 vers 1 tot 14. God is die oorwinnaar. Vir die koorleier op die wysie van die lelie, 'n getuienis, 'n gedig van Dawid, bedoel vir die onderwysing met verwysing na sy geveg teen die Arameërs van Mesopotamië en die Arameërs van Sob. Toe Joab teruggekeer het en 12.000 Edomiete in die Soutvlakte verslaan het. U het ons verstoot, o God, ons verdediging afgebreek. U was vir ons kwaad, herstel tog u guns oor ons. U het ons land geskit en dit oopgeskeur. Heel tog die krake, want dit stort ineen. U het die volk laat swaar kry, ons wyn laat drink wat ons laat slinger. Vir die wat u dien, het u 'n vaandel gehys, 'n versamelplek teen die boogskutters. Sela. Red ons met u krag en help ons sodat u u geliefde volk kan red. In sy heilige woonplek het God gesê: As oorwinnaar sal ek Sichem verdeel en die vallei van Sukkot uitmeet. Gilead is myne, ook Manasse behoort aan my. Ephraim sal my krygsmanne voortbring en Juda sal my konings oplewer. Moab sal my dienaar word en Edom sal my slaaf wees. Oor Filistea juig ek as oorwinnaar. Wie sal my lei na die versterkte stad? Wie sal my na Edom toe bring? Het U ons verwerp, o God? Sal U, o God, saam met ons leers opruk? Help ons tog teen ons vyande, want menslike hulp is waardeloos. Met God se hulp sal ons seëvier, want hy sal ons vyande vertrap. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, deel dit asseblief met ander en gee die video 'n like. Ek hoor graag van jou. Los gerus vir my iets in die kommentaar. Smag soos 'n wildsbok is beskikbaar op YouTube en TikTok.